Dag sê, bestaan absolute sekerheid? Dis 'n vraag wat soms opduik en aanvanklik diepsinnig mag voorkom, maar by nadere aanskoue kom ons agter dat dit eintlik nie 'n sinvolle vraag is nie. Die rede hiervoor is dat ons die vereistes vir absolute sekerheid arbitrair so vergaande kan maak as wat ons wil. Voordat ons na sulke voorbeelde gaan kyk, gaan ons eers onderskei tussen 'n feit, 'n teorie en 'n hipotese. Die woord feit word vertolk as 'n sekerheid. Sonder enige alternatiewe aanduiding sal enige bewering wat ons maak in algemene gesprekvoering geïnterpreteer word asof ons dit as 'n feit stel. Dikwels sluit dit beweringe in wat ons glad nie met sekerheid kan weet nie. Dit skep maklik die indruk van 'n groot prater wat maak of hy alles weet. Dis gerade om ons posisie te kwalifiseer. Wanneer ons in algemene spreektaal iets 'n teorie noem, impliseer dit dat ons dink dis die waarheid, maar onvoldoende bewyse het om dit as 'n feit voor te hou. Dit mag ook verwys na iets wat nog nooit in die praktyk toegepas is nie. In wetenskap het die term 'n heelwat hoër status as in algemene spreektaal. Die teorie van heliosentrisiteit postuleer byvoorbeeld dat die planete om die son wentel. Ten spyte van al die bevestigende waarnemings van heliosentrisiteit word die term teorie steeds gebruik. Dit sou dus misplaas wees om te sê dat 'n wetenskaplike studieveld net 'n teorie is. Dit het 'n hoër status as 'n blote hipotese. Die term hipotese impliseer 'n sê nou maar, wat glad nie eers te kenne gee dat ons 'n posisie as waarheid beskou nie. Hipoteses soos as die maan van kaas gemaak is, word soms in redevoering gemaak. Gissings oor die maan rasper, muise op die maan, die beste wyn met volmaan en makaroni met maansous kan dan wel opgedis word. Deur 'n stelling 'n hipotese te noem, gee ons dit geen erkenning nie en stroop ons dit van aanvegbaarheid. Persoonlik gebruik ek graag die term, maar dit is skaars in algemene spreektaal. Kom ons keer nou terug na die vraagstuk van absolute sekerheid. Die illustrasie van 'n brein in 'n vaatjie word soms hier gebruik. Oorweeg die hipotese dat jy slegs 'n brein in 'n vaatjie is wat in 'n laboratorium aan die lewe gehou word. Al jou denke word dan geïndiseer as deel van 'n wetenskaplike proefneming. Onder sulke omstandighede sou al jou bewustheid en denke, selfs logika, dan waan wees. 'n alternatiewe voorbeeld wat dalk meer alledaags voel, is 'n hipotese dat jy nie wakker is nie en alles wat jy dink jy ervaar in werklikheid 'n droom is. Vir enige kennis om te kwalifiseer as absolute sekerheid mag beteken dat ons allerhande sulke verregaande hipoteses as onmoontlik sou moes bewys. Om hierdie rede is dit nie 'n sinvolle begrip nie en praat ons eerder van 'n logies noodwendige waarheid. 'n Logies noodwendige waarheid is dus die hoogste vlak van sekerheid haalbaar. Hoe herken ons 'n logies noodwendige waarheid? Hiervoor moet ons staat maak op daardie wette van denke van Aristoteles, wat ons aan die begin van hierdie reeks praatjies mee te doen gekry het. Dit is spesifiek die tweede wet van denke wat hier handig is. Die wet van geen teenstrydigheid postuleer dat niks beide kan wees en nie wees nie. 'n Teenstrydigheid is dus 'n logies noodwendige valsheid. Die negering van so 'n logies noodwendige valsheid skep dan 'n logies noodwendige waarheid. 'n Proposisie is logies noodwendig waar, indien die negering daarvan 'n teenstrydigheid skep. Soms lei 'n redenasie ons om die bos. Die konklusie is verregaande, maar ons kan nie maklik agterkom waar die fout in die logika is nie. Sulke redenasies staan bekend as paradokse.
Hier volg 'n paar sulke paradokse. Achilles en die skilpad. Hierdie is 'n klassieke ou gunsteling. Achilles hardloop resies teen die skilpad. Omdat hy vlugvoetig is en die skilpad maar stadig, kom hulle ooreen dat die skilpad 'n voorsprong kry. Wanneer die skilpad by die halfpadmerk kom, spring Achilles weg. Wanneer Achilles by die halfpadmerk kom, het die skilpad intussen nog 'n entjie gevorder. Wanneer Achilles daardie punt bereik, het die skilpad intussen weer 'n klein entjie gevorder. Wanneer Achilles daardie punt bereik, het die skilpad weer eens 'n klein entjie gevorder. So kan ons onbepaald ekstrapoleer en dit kom voor asof Achilles nooit die skilpad kan inhaal nie. Die swart rawe. Hierdie een staan bekend as Hempel se paradoks, vernoem na die Duitser wat dit geformuleer het. Daar is niks voedag aan die bewering dat rawe swart is nie. Elke keer wat ons 'n raaf sien, kan dit dien as 'n datapunt om ons bewering te staaf. As rawe swart is, beteken dit ook dat iets wat nie swart is nie 'n raaf kan wees nie. Deur items wat nie swart is nie en nie rawe is nie te beskou, kan ons dus verder data ter ondersteuning van ons bewering inwin. Dus kan ons met rooi appels bewys dat rawe swart is. Die Pinocchio-paradoks is 'n verwerking van die meer algemene leenaar-paradoks. Elke slag as Pinocchio 'n leuen vertel, word sy neus langer. Elke slag wat hy die waarheid praat, word sy neus korter. Wat sal met Pinocchio se neus gebeur indien hy sou sê, my neus gaan nou langer word? Met paradokse kom ons agter, daar is iets wat nie sin maak nie, maar dit verg kopkrap om uit te pluis waar die fout lê. Vir daardie ekstra tikkie insig om paradokse te ontrafel, onthou altyd in vino veritas.